come on my knees, screaming, big girl, you are beautiful. Ek het besluit, ek gaan deelneem aan 'n modelkompetisie. Die rede waarom ek dit doen is nie my paradise life nie, sorry manne. Dit is deelnamepunte. Jy sien, my probleem is ek doen goed akademies. Ag, jy nou maar so soet kind. Maar sport. Ek doen dit nie. Ek kyk dit nie. Ek kan ook nie die woord sport spel nie. Die som totaal van my sportiewe aktiwiteite is yskas toe en terug. En yskas toe en terug. En partykeer dan juice ek dinge bietjie op. Het diep vries toe en terug. En diep vries toe. Sy nog vier nag. En partykeer sal ek nog om die blok ook hardloop en dan tel ek hom op en ek sit hom terug in my kas. Maar toe ek hoor hierdie universiteit hou hierdie modelkompetisie, waar jy belaglik baie punte kry, toe dink ek net, hey yes, hey ja, deelname punte. Maar ek het besluit ek moet goed voorberei, want jy sien, hierdie lyf is gebore om 'n bikinimodel te wees. As jy net die bikini tussen die rolla kan uitkrap, en as ek net nie so blerrie baie van pizza gehou het nie. So ek is deur al die kanale en uiteindelik kry ek die mees insiggewende program ooit. Toddlers en tiaras. En daar leer hulle vir jou 4 bewegings, wat essensieel is vir enige iemand wat nie pageant world wil ingaan. Dis wel net vir 4 tot 5-jariges, maar ek neem aan dit gaan cool lyk op my ook. Die eerste een wat ons het is die worststrategie. Dit is baie belangrik dat jy die worststruktuur reg kry, anders offend jy net mense. Volgende het ons die dubbele wors aansig. Daarna het ons die ag jene maar se vet kind gesiggie. En die laaste ene. Ek het geen benul wat ek dit noem nie, maar ek moet try het maar. Toe ek al my bewegings reg het, het die dag aangebreek en ons het rehearsals en die girl kom maar ingestap. Dames, ek wil asseblief hê, julle moet allemaal iets eet. Julle welsyn is vir ons so belangrik. Ons wil hê, iemand moet uitpas nie. En allemaal hulle kos blikkie kies uit. Ek hou my kos trommel uit. Met my hamburger en my chips en my coke en my koeldrank en my teks en my rollo en my ero en my water. Ek is gesond ook. En my ander trommels staan buite, want julle het nou net gehoor, as ons eet, die pas ons uit. En as hierdie lyf die grond slaat, slaat dit 5 op die rigterskaal. Ek dink enige iemand wil dit hê nie. En ek kyk om my en hulle haal slaai uit. En dis nie my tipe slaai met 600 stukke hoender en hier en daar 'n doringblaar nie. Nee, dit is net blare. Hier en daar 'n tomatie vir die verrassingselement, maar net blare. En hulle skuif nader aan mekaar. En hulle deel die flippet slaai. Ek kyk as jy vir my slaai gee, dan slaan ek jou met die vuis. Maar kom deel jy my flippet slaai, dan druk ek my vurk in jou oog en ek maak of dit 'n verdomde olyf is. En ek bel vir Moeksie daar in Namibia en ek sê vir haar moedertjie, ek kort 'n bikini. Ek kan nie meer die koshuis se gordyne om myself drapeer nie. Die mense gaan begin agterkom en hang nie meer gordyne in die voorportaal nie. Ja, die tema is Hawaii en ek kort 'n geblomde bikini. En ek maak die pakkie oop en ek kry dit. Dank die Vader my mate goeie oordeel gebruik en die blomme hier gehou en nie in ander areas van my liggaam nie. En wag, dit raak beter. Hoe ek dit gaan uitkry, weet geen mens nie, maar nou ja, ons sal probeer. En die volgende dag daag ek toe nou daar op en hulle gee vir my 'n sash.
En hulle sê vir my dit. Mevrou, die ander meisies het allemaal voedselvergiftiging opgedoen van die slaai wat hulle geëet het. En ons allemaal sien, jy eet die slaai en jy vreet so met die bak ook. So, ja, jy is nou gekroon as my juffrou Campus. Geluk. Ek, my juffrou Campus, yes! Wereldvrede. Of a big